Sit jy met 'n decor dilemma? Tuistyd skryf jy die oplossing. Ons nuwe ontwerpdiens welcomehome.co.za bied jou 'n spesiaal gemaakte binneversier oplossing wat by jou deur afgelever word. In die boks kry jy 'n persoonlike plan vir jou ruimte, asook aanwysings en 'n inkopieslys van 'n professionele binneversierder om van jou huis 'n tuiste te maak. Jy kry tot 15% afslag op alles wat jy in die boks koop. Vul die online vraelys in en ons doen die res. Waarvoor wag jy? Jou droomhuis is net 'n klik weg.